Hooglied 2 vers 1 sê: Ek is die lelie van die dale. Daardie Bybelvers wys op Jesus Christus. En as jy Hooglied lees, dan besef 'n mens dit wys op die verhouding wat Christus met sy bruid het, sy kerk. En dit is baie interessant wanneer hy homself noem die lelie van die dale. In Israel kry 'n mens hierdie besondere lelie wat groei in die veld. Die botaniese naam van hierdie lelie is Lilium candidum. Dit is 'n pragtige lelie. Dit is 'n kelkblom, 'n spierwit kelkblom. Hierdie lelie het besondere medisinale waarde. Hy word onder andere gebruik as 'n anti-inflammatoriese geneesmiddel. Dit word ook as 'n salf aangewend om wonde te heel. Hierdie lelie kan onder andere as 'n salf omskep word, brandwonde gesond maak. Dit genees velinfeksies. Maagsere kan ook daarmee behandel word. Dit verlig ook hoes en bronchiale irritasies. Die lelie van die dale wat in Israel groei, is eintlik 'n besondere plant met kragtige genesingseienskappe. En nou sê Jesus, hy is die lelie van die dale. Die Bybel noem ook Jesus die geneesheer. En daarom is hierdie pragtige parallel getrek tussen hom en die lelie van die dale. Wat baie interessant is, hierdie lelie groei op sy beste juis in die dale. Daar staan hierdie lelie in al sy skoonheid, rustig, ongestoor. Wanneer jy in jou dale ingaan, besef dat Jesus is die lelie van die dale. Die geneesheer wat genesing bewerk wanneer sy kinders hulle die dag in donker dale bevind. Dan is hy daar. Die Bybel sê hy is die herder onder die lelies. Hy is die herder onder die lelies. En daarom kan jy, wanneer jy in jou dale is, besef die lelie van die dale, die herder van die lelies, is daar om genesing te bring. Genesing in jou lewe, genesing in jou lewensomstandighede. Watter tipe genesing jy ook al mag nodig hê. Hy, die lelie van die dale, werk ongestoord verder in jou lewe. Hy werk met kalmte. Hy werk planmatig. Hy werk doelgerig. En hy werk met 'n uitkoms in gedagte. Daarom kan jy in jou dale ontspan. In hierdie versekering, Jesus, die lelie van die dale, is daar waar jy tans groei, daar waar jy tans bestaan. En hy is daar met genesing in sy vleuels. Baie dankie, Here, dat U die lelie van die dale is, die herder van die lelies. Here, wanneer ons soos blomme verwelk, wanneer ons soos blomme deur die felle son verskroei word, is U daar om ons te verkoop. Beweeg U onder ons met genesing in gedagte. Dankie Here dat U ons aanraak in ons dale. Dat U in ons dale by ons stil staan. En Here, dat U daar vir ons genesing bring. Ek bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen.